terwyl ons wil katkasasie doen, eet sy sjokolade, is dit goed of is dit verkeerd? Verkeerd, dis erfsonde. Hierdie is erfsonde, maar erfsonde wat in praktyk kom, erfsonde wat nou haar dade beheer. Alsai, kom ons maak ons oë toe. Ons Vader wat in die hemel is, ons dankie dat ons u naam mag aanroep. Dankie dat ons u kan ken soos u uself in die woord openbaar. Dankie vir u woord. Dis 'n lig op ons pad, 'n lamp voor ons voet. Ons bid Vader dat u ons dan in genade sal aansien as ons voor u kom, dat u al ons sondes sal vergewe en ons sal verhoor ter wille van ons Here Jesus Christus wat ons geleer het om tot u te bid en u ons Vader te noem. Amen. Ons kom nou by die gebed wat ons Here Jesus ons geleer het, die onsse Vader. Ken julle hom al uit julle kop? Ja. Goed, so ons gaan kyk. Die onsse Vader het 'n inleiding. Nee, dis die aanroep. So hoe roep ons God aan? Ons roep hom aan as ons Vader. Hierdie drie enige God wat hom in sy woord aan ons openbaar, roep ons aan as ons Vader. So ons Here Jesus sê, as die disippels sê, Here leer ons bid. Ons weet nie om te bid nie, dan sê hy, wanneer jy bid, sê onsse Vader. Sê onsse Vader wat in die hemel is. Wat in die hemel is. So onsse Vader wat in die hemel is. Dan is daar drie gebede. Onsse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig. Okay, kom ons kyk na daai een. Dit is laat u naam geheilig word. Die derde gebod en jy mag die naam nie uitelik gebruik nie en hierdie eerste bede, die eerste gebed, laat u naam geheilig word, loop saam. Die tweede bede gaan ook oor God. Waaroor gaan dit? Laat u wil geskied. Laat u koninkryk kom. Wat is die tweede een? Laat die koninkryk kom. 'N koning regeer en bewaar, laat die koninkryk kom. Die derde een. Laat u wil geskied. Soos in die hemel, net so ook op die aarde. Ons sal sien as ons daarby kom wat dit alles beteken, maar die derde een, die derde bede sê nie. Ken julle daai liedjie Keiser Rasera? Ken julle dit? Het jou ma dit al vir jou gesing? Keiser Rasera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Keiser Rasera. Nee, so daai whatever will be, dis nie wat ons bid nie. Ons bid nie, laat maar wees wat gaan wees nie. Kom maar was da wolle. Ons sê nie dit as ons dit bid nie. Laat maar gebeur, laat u wil geskied, laat maar gebeur wat gaan gebeur. Dit is so 'n bietjie van dit. Maar dis is laat God se wil ook hier op aarde gedoen word soos in die hemel. So ons gaan daarna kyk. So dis die eerste drie bede, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. Dan het ek hierdie een, dis nou ons fokus is op die brood. Gee ons vandag ons daaglikse brood en dan vra ons vergewe ons ons sonde, bedek dit met die bloed, vat dit weg, was dit weg en verlos ons van die bose. Ons gaan daarna kyk weer. Die ons dink altyd met die bose, dan dink ons dis die duiwel en die wêreld en my eie sondige natuur. Ons dink die duiwel is ons groot moeilikheid, maar al die tyd is my groot moeilikheid is my eie sondige aard. My eie natuur, dis my groot moeilikheid. As ek die 6de bede bid, dan moet ek veral in besonder dink ek daaraan dat hierdie my doodsvyand, die duiwel, die wêreld, my eie sondige aard hou nie op om my aan te val nie, maar my sondige aard, my sondige natuur is my grootste vyand. Ons moet nie al die skuld vir die duiwel gee nie, altyd nie. Die duiwel is nie altyd die ou wat die skuld het nie. Is ek. Goed, so hier is drie bedes oor God, sy naam, sy koninkryk, sy wil. Nou, en onthou, ons stel nie God voor nie, ons stel 'n koning voor. Dis ons onthou wat die koninkryk
beteken. Nou dis die regeer, 'n koning, hier is koning Dawid, 'n prentjie van koning Dawid. Hy regeer en hy maak oorlog. Daai is Goliat se swaard. Dis 'n foto van Dawid wat ek ontdek het. Dis koninkryk. Naam koninkryk wil brood sonde vergewe, verlos ons van die bose. Nou en die bose is nie net die duiwel nie. Dis ook my sondige natuur. Goed. So as ons nou bid, maak jou oë toe, dan hoor jy, kyk of jy die prentjies kan sien. So ons het die 6 bede. So ons roep eers God aan, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood, vergewe ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe, lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. En dan het ons 'n slot. Julle kan weer kyk vir my. So dan het ons 'n slot. Kan julle daai prentjie sien? So die slot wat ons het is, ons noem dit 'n doxologie. Dis 'n lofverheffing. Dis 'n verheerliking aan die einde. Ons sê want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Goed, dis die Onse Vader. Ons gaan nou, julle moet onthou, so ons het hierdie 3 bedes oor God, 3 bedes oor my. Nou, hierdie is my behoeftes. Hierdie is die verheerliking van God wat ek aanroep. So ons sê, Onse Vader wat in die hemel is, almal raak my en almal gaan oor God, dit is so, maar die fokus hier is God. Laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. God staan voorop. Hierso is dit, gee my, gee ons vandag ons daaglikse brood, vergeef ons ons skulde, verlos ons van die boosheid. Hier staan ons voorop. Is julle reg? Het julle hom? So kom ons kyk of ons dit gaan kan bid. So ons gaan nou ons oë toemaak. Die seentjies gaan staan, ons gaan nou ernstig bid en ons bid die Onse Vader. Ek gaan nie dit sê nie, julle gaan dit hardop sê en saam bid. Goed, kom ons maak ons oë toe. Ek gaan net die begin saam met julle sê. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Laat ons vandag ons daaglikse brood, vergewe ons al ons skuldes, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Verlos ons van die bose. Oor die koninkryk en die krag en die heerlikheid. Amen. Kom ons kyk waar het ons vasgehaak. Lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. So, ons het hierdie baie nodig, want dit is so dat die duiwel versoek vir Adam en Eva daar in die paradys. Die aanhitsing van die duiwel, dan verloor hulle die goeie natuur, hulle hou net die sondige natuur. So, as die Griekse woorde, as ek het reg onthou, is dit me eis elthen en peirasmon. So, daai gedagte, daai woorde sê, laat my nie kom in of naby 'n versoeking nie. Laat my nie kom in of naby 'n versoeking nie. So, hier kom die versoeking. Hier sê hier naby. Nee, dis 'n versoeking. Nee, ek wil nou selfoon speletjie speel, ek wil nou dit, ek wil nou dat of wat ook al. Goed, nou moet ek die Here vra, ek moet nie, hy moet keer dat ek nie hier in of naby, moet hy nou die foon wegvat, is dit dan nou die oplossing? Ja. Somtyds. Nee, maar die probleem is nie die foon nie, die probleem lê waar? Hier. In die hand. Ja, dis hierdie sondige natuur. So laat ons nie in versoeking kom nie, vra ons die Here. Dis hierdie natuur van my, ek weet ek gaan, as ek kwaad word, dan vloek ek. Ek weet ek gaan dit doen. Of as ek iets mooi sien, dan wil ek dit vat. Ek weet ek gaan dit doen. So,
As ek so in of naby so iets kom, dan moet die Here my baie sterk hou. Hy moet my help, hy moet my verlos, dat die duiwel my nie aanval nie en wil hê ek moet sonde doen nie. Hy moet keer dat die maatjies nie kom en sê, man, ons doen dit almal, jy kan saam met my kom, ons doen dit. Nou, die wêreld moet hy van my weghou, maar hy moet my veral beskerm teen myself. Goed, so gaan ons hom weer kan bid. Ons gaan nou weer mooi bid. Onthou nou, lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Hierso, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Hierso, vergewe ons ons sonde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Vergewe ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Goed. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Gaan ons weer bid. Kom ons bid. Onse Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, laat die koninkryk kom, is wat die wil geskied, is in die hemel so ook op die aarde. Geef ons vandag ons dagelijks brood, en vergewe ons skuldes, net as ons skuldenaars vergewe. Lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want in u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid, tot in alle keer. Amen. Goed, dit is goed. Nou gaan ons moet vir mekaar luister dat ons hom saam gelyktydig sê. Gustav, kom staan jy hier voor, dat ons, dan hoor ons Gustav se stem, en jy luister wat sê hy, dan sê ons saam met hom. Ons bid het saam met hom. Goed, die laaste keer, kom ons gaan bid. Ek gaan net saam met julle begin. Onse Vader wat in die hemel is, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Geef ons vandag ons dagelijks brood, en vergewe ons ons skuldes, soos ons ook skuldes vergewe. Lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want in u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Amen. Jou voet wat jou uit Egypte land uit die plek van slavernij uitgeleid het. Jy mag naast my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n geseemde beeld maak nie. Enige afbeelding van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle 'n aanbidding buig nie en jy mag hulle nie dien nie. Wat ek die Here jou God is 'n besitlike God wat kinders laat boet vir die sondeskuld, wat ouers selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp, maar troue liefde bewys aan duisende aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van jou Here God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam nie misbruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit te heilig te hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. Jy mag geen werk doen nie. Nie jy en jou seun en jou dogter, 'n slaaf en 'n slaaf van jou diere en 'n vreemdeling wat by jou huis is nie. Want in ses dae die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is, maar op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheil. Behandel jou vader en jou moeder met eer sodat jy lank kan leef op die grond van die Heer jou God vir jou. Jy mag nie moord pleeg, jy mag nie egsbreek pleeg. Jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, ook nie sy slaaf en slaafin, sy bees en sy donkies nie. Enig
enige wat aan jou naaste behoort.